Goeiedag, baie welkom by hierdie virtuele erediens. Ek glo ons almal het 'n begeerte om die Here se teenwoordigheid te beleef en sy stem te hoor, deur sy woord en deur sy gees, soos wat hy met ons as gemeente praat. So kom ons fokus ons aandag op die Here en ons raak bewus van sy teenwoordigheid by ons, waar ons ook al op hierdie oomblik mag wees. So ek gee 'n paar oomblikke vir stil gebed. Die Here is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Sy trou duur van geslag tot geslag. Amen. Liewe gemeente, ons is in die teenwoordigheid van hierdie Here waarvan Psalm 100 hier praat. So ek kan u groet in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. 'n klomp jaar gelede is ek deel van 'n internasionale sendingkonferensie. En een oggend by die ontbyttafel, toe sit ek saam met die biskop van Kampala. As ek reg onthou, dan was hy biskop Neringwe. En soos ons as missioloë nou maar dikwels doen, gesels ons oor die sogenaamde groot opdrag in die Bybel. Met ander woorde, God wat 'n sturende God is, wat sy kerk stuur, wat vir ons stuur as deel van sy groot plan. En natuurlik kom ons toe nou op een of ander stadium kom ons toe by Matteus 28 uit. Dit kom ter sprake waar Jesus sê, gaan dan heen en maak disippels van al die nasies. Nou een van die woorde wat deesdae koostig in die kerk gebruik word, is die woord missionaal. En ek dink soms is dit eintlik 'n soort van 'n modewoord in die kerk op die oomblik. En dalk het u dit al gehoor, ek wonder. Maar dit het onder andere natuurlik daarmee te doen dat dit God is wat ons stuur, wat eintlik vir ons sê, ons moet gaan, sodat ons 'n verskil kan gaan maak. En toe sê hierdie biskop Neringwe daardie oggend aan die tafel, ons is baie keer so gefokus daarop, dat God ons stuur, wat met ander woorde vir ons sê, ons moet gaan, dat ons soms vergeet, dat hy ook vir ons sê, ons moet kom. En daarom is my tema vanoggend nie die groot opdrag nie, maar die groot uitnodiging. Kom ons bid. Here, dit is 'n wonderlike voorreg om in u teenwoordigheid te wees en die oortuiging en die versekering te hê dat u saam met ons is. Maak nie saak waar ons hierna kyk en luister nie. Dankie dat ons weet dat u by elkeen van ons gelyktydig op hierdie oomblik is. Dat u bewus is van elkeen van ons se nood en sy situasie. Dat u elkeen van ons se adres ken. Dat u elkeen van ons se omstandighede ken. Dat u weet wat is ons nood, wat is ons vreugdes en ons bekommernisse. En Here, dis vir ons 'n voorreg om te weet dat u ook met ons deur u woord en deur die Gees vanoggend wil praat. En ons wil graag so ingestel wees om na u stem te luister. So ons wil vra, Here, maak dit asseblief stil in ons gemoed. Help ons om bewus te wees van u teenwoordigheid. En ons wil vir u sê, Here, praat met ons deur u Gees en deur die woord en ons luister. Amen. Wanneer ons in die Bybel lees dat God sê kom, dan impliseer dit byna altyd 'n uitnodiging. Met ander woorde, God wat mense roep en uitnooi om na hom toe te kom. En daarom beskryf baie teoloë God as die uitnooiende God. In Engels praat hulle van the inviting God. So kom ons lees vanoggend van hierdie uitnooiende God in Jesaja 55. Ek gaan 4 verse lees, Jesaja 55 van vers 1 tot vers 4. Kom, almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het nie. Kom, koop en eet. Ja, kom, koop sonder geld en sonder om te betaal, wyn en melk. Waarom betaal julle vir iets wat nie brood is nie?
Waarom werk julle vir iets wat nie kan versadig nie? Luister aandagtig na my, sodat julle kan eet wat goed is en versadig kan word met die beste wat daar is. Gee aandag en kom na my toe. Luister en julle sal lewe. Ek wil met julle 'n ewige verbond sluit. Ek wil my troue liefde aan julle betoon soos aan Dawid. Ek het hom 'n getuie gemaak vir die volke, 'n regeerder en 'n gebieder van volke. Ons gaan net tot daar lees. Ons tema vanoggend, die groot uitnodiging. Nou mense sou hierdie 4 verse wat ons gelees het in Jesaja 55, sou mens waarskynlik kon opsom met 5 woorde, as jy sou wou. Die woord kom, eet, drink, verniet en lewe. En waarskynlik is daar geen plek in die Bybel waar God se uitnodiging so kragtig en so visueel en so duidelik is as juis hier in Jesaja 55. Maar kom ons kyk eers gou na die konteks van Jesaja 55. As ons teruggaan in Jesaja, net 2 hoofstukke terug, met ander woorde na Jesaja 53 toe, dan beskryf Jesaja in verstommende detail, 700 jaar voor die tyd, dat Jesus sou kom, dat hy sal ly en dat hy vir ons sonde sal betaal. En hoewel daar hedendaagse teoloë is wat met hierdie interpretasie verskil, glo die kerk deur al die eeue nog steeds dat Jesaja 53 verwys na Jesus. Nou luister hierna en dan besluit jy self, wat dink jy? Ek gaan vir jou lees Jesaja 53 vers 4 tot vers 6. En luister net 'n bietjie, waar plaas ons vertaling die aksente? Tog het hy ons lyding op hom geneem. Ons siektes het hy gedra. Maar ons het hom beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor. Oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat vir ons vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het almal gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het ons almal se sonde op hom laat afkom. Jesaja 53. En dan kom hoofstuk 54. En hier word, 'n mens kan byna sê, die reikwyte of die omvang van Jesus se verlossingswerk word duidelik in hierdie hoofstuk. Nou op Woensdag die 31ste Mei 1792 preek William Carey, die man wat later aan bekend sou word as die vader van moderne sending, preek hy vir sy kollegas juis uit Jesaja 54. En hy wys hulle daarop dat een van die seëninge wat spruit uit die koms van Jesus is juis die feit dat hy nie net gekom het vir Jode nie, maar dat hy gekom het vir alle volke en vir alle nasies. En so lei hoofstuk 54 ons dan na God se groot uitnodiging vir alle volke en alle nasies in hoofstuk 55. Kom, eet, drink, verniet en lewe. Nou mense sou hierdie 4 verse waarskynlik so kon opsom en vra, watse vrae sou ons oor hierdie 4 verse in hoofstuk 55 kon vra? En ek dink daar is 3 vrae wat 'n mens sou kon vra. Wie word genooi? Nou wat word die genooides aangebied? En wat moet hulle doen om dit te kry? So wie word genooi? 2 soorte mense word genooi. In vers 1 lees ons en word vir ons verduidelik wie die eerste soort is. Daar staan, kom, almal wat dors is, kom na die water toe. Selfs ook die wat nie geld het. Met ander woorde, hulle wat dors en sonder geld is. Nou natuurlik verwys Jesaja nie na mense wat fisies dors is en fisies arm is nie, maar hy verwys na mense wat geestelik of spiritueel dors en arm is. En dit laat my nogal dink aan die lied wat ons baie keer sing, soos 'n wilsbok wat smag na water, smag my siel na U, o Heer. Nou miskien is daar van u wat vanoggend kyk en luister
wat in hierdie ongewone, uitdagende COVID-19 omstandighede geestelik dors en arm voel. Wat al voel jou hoop het opgedroog. Jou geloof is wankelmoedig. Wat miskien voel jy's in 'n doodloopstraat. Jy het jou vasgeloop. Jy's geestelik raad op, moedeloos. Wel, dis vir sulke mense vir wie die groot uitnodiging is. Dis vir sulke mense wat God sê, kom. Maar daar is ook 'n tweede groep mense vir wie die uitnodiging is. Hulle word in vers 2 beskryf. Dis mense wat nie geestelik bankrot voel nie, wat nie totaal moedeloos is nie, maar wat ten spyte van alles steeds onbevredigd voel. Hulle eet, maar hulle bly honger. Dis die beeld wat hier gebruik word in Jesaja. Nou dalk is daar van u wat tans geestelik onvervuld voel. Wat glo daar moet geestelik iets meer wees as wat jy dalk tans beleef. Hy nooi, dis wil sê, alle mense wat agtergekom het, hulle eie pogings om hulle honger te stil en hulle dors te les, werk nie. Dit bevredig nie. Nou dit klink vir my, die uitnodiging verwys eintlik na almal van ons. Want wie van ons voel geestelik selfvergenoegd? Ek wonder. Maar as 'n tweede vraag, wat word die genooides aangebied? Wel, ons lees water en melk en wyn. Nou skrifverklaarder sê, dit verteenwoordig die diepste behoeftes van die mens. Hierdie 3 dinge. Water wat ons dors les, wat verhoed dat jy dehydreer, dat jy ontwater. Water hou ons eintlik aan die lewe, net daar is nodig om water te hê om te kan lewe. So dis die beeld wat water vir ons bring. Melk wat voeding verteenwoordig, wat groei impliseer, soos vir 'n baba. Maar dan is ook wyn wat vir jouself word met vreugde en met blydskap. So die groot uitnodiging van God gaan dus oor lewe, en dit gaan oor groei, en dit gaan oor vreugde, en dit gaan oor blydskap. En wat meer is, die uitnodiging is nie vir 'n afskeep bietjie nie. Nee, dit waarborg genoeg. Want ons lees in vers 2, daar is genoeg om te versadig. Nou, dit is interessant dat in Johannes 6 vers 35 sê Jesus self, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, iemand wat gereageer het op die uitnodiging, nee, wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry. En wie in my glo, sal nooit weer dors kry. Maar as 'n derde vraag. Wat moet ons doen van ons kant af? Ons moet net kom. Ons moet net kom. Dis 'n uitnodiging. En boonop is dit verbied. 'n Paar jaar gelede ry ek in die lease saam met my swaar en sy vrou in die Kaap, en ons kom by 'n parkeerterrein. En ons wil daar parkeer. Daar's 'n valhek en daar's 'n swart vrou wat toesig hou by die valhek en nou die geld ontvang as jy nou daar wil inry om te kan parkeer. En toe ons nou stop by die valhek en sy na ons toe kom en nou die geld wil hê vir die parkeer, toe skerts ek met haar en ek sê vir haar, maar ons gaan sekerlik nie betaal nie, ek aanvaar, dis verniet om hier te parkeer. En toe sê sy vir ons, Aikona, niks is verniet nie. En toe hierdie veelzeggende uitdrukking wat sy gebruik, sy sê, net Jesus is mahala. Net Jesus is mahala. Jy sien die groot uitnodiging in haar taal is mahala. Dis verniet. Dis by en dis in Jesus waar die groot uitnodiging in vervulling kom. Dis by en in hom waar die water is wat ons verkoop en wat vir ons lewe gee. Dis by en in hom waar die melk is wat ons voed en wat ons laat geestelik groei en ons sterk maak. Dis by hom waar die wyn is wat vir ons vreugde en blydskap bring.
Maar wat beteken dit nou eintlik alles? Wat beteken dit prakties? Ja, Jesus beklemtoon verskeie perspektiewe oor hierdie groot uitnodiging in die Nuwe Testament. Daar is baie van hulle, maar ek wil kortliks net na enkeles verwys. In Johannes 6 vers 44 sê Jesus, niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het hom nie na my toe trek nie. Nou wat is die kernboodskap nou daarvan? Die boodskap is dat dit God is wat ons roep. Dat hy die een is wat ons uitnooi op sy inisiatief. God se soewereiniteit word met ander woorde hier bevestig en beklemtoon. Maar daar's 'n tweede perspektief. Matteus vertel in hoofstuk 11 vers 28 hoe Jesus ons uitnooi met hierdie woorde. Hy sê, kom na my toe, dis weer die uitnodiging, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee. Ons word dus genooi om te kom vir rus. Vir die aflaai van ons laste en ons lewensbagasie. Sodat ons ligvoetig en lasloos kan lewe. Sodat daar weer, by wyse van spreuke, 'n huppel in ons stap kan kom. Maar daar is ook 'n laaste perspektief. In Johannes 6 vers 37 gee Jesus 'n baie belangrike versekering oor die groot uitnodiging. Hy sê, ek sal hom wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Dis 'n wonderlike waarborg uit Jesus se mond. Die uitnodiging staan vas. Hy staan roerloos vas. God nooi ons om te kom. En nou kan 'n mens wonder, is hierdie uitnodiging om te kom eenmalig? Rig die Here nou hierdie uitnodiging een of ander tyd aan ons en dan moet jy besluit of jy daarop wil reageer of nie? Is dit hoe dit werk? Byna soos 'n, as ek dit so mag uitdruk, 'n soort van 'n take it or leave it uitnodiging? Is dit hoe dit is? Nee. Dis nie die Bybelse boodskap nie. Dis nie die goeie nuus nie. Die kom na my toe is voortgaande, dis deurlopend, hierdie uitnodiging. Dit hou nooit op nie. Jy's welkom. Dis asof die uitnodiging weer klink, deur al die eeue, en dit resoneer in ons ore, van deur die tyd af tot vandag toe. Elke oomblik van elke dag hoor ons die uitnodiging, kom na my toe. Dis die evangelie, dis die goeie nuus. En daardie kom is nie 'n ding wat net een keer gebeur nie. Met respek gesê, dit is elke dag se ding. Dis elke minuut van ons lewe se beweging. Kom, kom, kom. Kom as jy moeg is. Kom as jy raad nodig het. Kom as jy bang is vir die toekoms. Kom as jy voel jou las is te swaar. Kom as jy voel die lewe is soos 'n juk wat jou in die aarde indruk. Kom as jy moeg is vir doodloopstrate. Kom as jy leeg en onvervuld voel. Kom as jy twyfel. Kom as jy verward is. Kom as die skerwe van Genesis 3 jou stukkend sny. Ek het op 'n stadium 'n lang verbintenis gehad met 'n gemeente in Oos-London. En my vriend wat die dominee daar is, het op 'n stadium 'n groot bord laat maak, 'n baie groot bord, dis 'n groot terrein met 'n pragtige nuwe moderne kerkgebou, en by die hek van hierdie terrein waar jy nou die ingang kry na die groot terrein, het hy hierdie groot, baie imposante bord laat opsit. En omdat Oos-London nou baie anderstalige mense het hy in Engels daarop laat skryf, Broken people welcome. Broken people welcome. Dis die groot uitnodiging. Die groot uitnodiging is vir stikkende mense. Nou terug, daar waar ons begin het by die ontbyttafel. Ons as missioloog daardie oggend saam met hierdie biskop van Kampala. Nou ons gesprek het by daai oggend laat besef dat die groot uitnodiging vind uiting in die groot opdrag. Onthou julle, toe die Here nou deur Jesaja vanoggend vir ons sê, hy wil deur hierdie uitnodiging sy liefde aan ons betoon, soos hy dit aan Dawid gedoen het, dit staan in vers 3, wat ek gelees het. En dan sê hy, wat is die gevolg daarvan in vers 4? Hy sê,
Ek het hom 'n getuie gemaak vir die volke. Die groot uitnodiging loop uit op getuienis. Dit loop uit op die groot opdrag. En so word ek en jy eintlik die groot uitnodiging se uitnodigingskaartjies vir die wêreld. Uitnodigingskaartjies wat deur ons woorde en deur ons lewens vir 'n stikkende wêreld sê, hy nooi jou. Hy nooi jou om te kom. Jy is welkom. Die groot uitnodiging. Amen. Kom ons bid. Here, dankie dat ons verseker kan weet dat ons ook uitgenooi is. Dankie Here dat ons daarop kon reageer in ons lewens en dat ons elke dag daarop kan reageer. Dat U voortdurend elke oomblik van elke dag ons nooi en nooi en nooi om te kom met alles wat ons dalk aan die grond en die aarde wil indruk. Dit wat ons bekommerd maak, wat ons dalk slapelose nagte gee. U wat sê kom na my toe. Dankie daarvoor, Here. Amen. Na die uitspreek van die seën, dan kan u saam met die orgel die Here dank en loof en prys deur die woorde van Tosie se beruiming van Psalm 146. Ons kan so vir die Here dankie sê vir die groot uitnodiging. Prys die Here met blye galme. Vers 1, vers 2 en vers 8. Ontvang nou die seën van die Here wat ons uitnooi om te kom en ons stuur om te gaan. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van ons wees, nou en vir altyd.